Hy sê nee, hulle het nou net vanoggend by werk toe kom, het hulle sy foon gesteel by die busstasie of wat ook al. Hy ry van Park Station af hiernatoe om te kom werk hierso. Ek sê, "Wow, dit is sleg, ek is jammer vir jou." Ek gaan in, ek het gecall en collect, gryp my pizza, klim in die kar, gee vir die ou R5 of wat. En daar ry ek. Ek ry. En soos ek ry, sê die Heilige Gees vir my, "Bro, daai ou het die R50 in jou beursie nou nodiger as jy. Gee dit vir hom." Ek is soos, "Nee." Ry huis toe weer. Ry al die pad. Ek is nie so ver nie, maar ek ry huis toe. En ek kom tot voor my hek om in te gaan. Die Heilige Gees het dit so swaar op my hart dat ek uit reverse en terugry, vra hy R50 gee en sê, "Die Here gee dit vir jou. Ek was by die huis, maar hy het gesê ek moet vir jou gee. Gee dit vir jou. Ek weet dit is nie jou foon se geld nie, maar dis jy moet dit nou hê." Toe moet ek ry. 'n Maand later, toe stop ek al by Checkers. Toe kom hierdie ou op my afgehardloop. Hy sê, hy het my dankie sê. Jog, dit het vir hom baie beteken. Hy het my onthou. Dit is tussen al die mense wat hy elke dag sien wie se kar hy oppas, het hy my onthou. En dit het daai dag gebeur. En dit wys wat verskil dit in sy lewe gemaak het. En dit is hoe die Heilige Gees met ons werk. Die Heilige Gees het met my hart gewerk. Hy sê, "Hey, gaan gee daai geld vir hom." Toe sê ek, "Oké, gaan ek." En toe maak die Heilige Gees in sy lewe ook 'n verskil deur dit wat ek gedoen het. Dis hoe die Heilige Gees werk. Die laaste ding wat ons moet weet, is God is met my. Die koning van die heelal is by elke dag by jou. En hy hou jou vas soos wat iemand vir jou 'n lekker stywe drukkie sal gee. So gee vir iemand langs jou net 'n lekker stywe drukkie. Voel bietjie daar. Voel bietjie daar. Voel bietjie daar. Wat sê? Wat sê? Daai ding kom. Hardloop, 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 kom ek gee jou dit. En net soos jy nou 'n lekker drukkie gekry het en jy weet die persoon langs jou is daar as gevolg van hierdie liefdevolle drukkie, so is God altyd by jou. Hoe is God by jou? Deur die Heilige Gees. En jy sien hoe goed dit werk deur dit wat gebeur om jou en hoe jy voel en dit hoe dinge uitwerk. Kan jy wind sien? Nee. Is daar wind? Ja. Kan jy die Heilige Gees sien? Ja. Is daar Heilige Gees? Ja. En dit is hoe ons weet God is altyd by ons deur alles wat gebeur om ons. Die wonder van God. Mag die wonder van God julle nooit ophou verstom nie. Want julle moet altyd aanhou om dit te soek. Mag julle oogies toe. Jesus, baie baie dankie.